Beitwee die ensikel is ons weer by Oompeer van der Walt wat 'n meestererlaier is. Oompeer, wat gaan ons vandag? Ag, ek het gedink nadat hy my die dopie gevorm het, het hy nou jy het, hy het nou uitgeswel, jy het hom gedruk met ander woorde, hy peel uit vorentoe want iewerster moet dit meegeë mm -hmm. en ook die geweldige gasse wat teen 'n hoë temperatuur gaan smelt van die dop en trek dit vorentoe en dan as jy hom hervorm, daai knop wat jy weer deur hom trek, rek jou dop Je so, dop wordt langer. Elke keer. Elke, wel, elke keer wordt hij langer tot hij nader aan specificatie raakt. Oh. En dan raak het risico. Want als hij dan in je kamer ingaat en je knijpt hem vast en je trekt hij scoot af, is dat een van twee dingen wat gebeurt. Je dop komt uit de kom lijkschouwse geschilderde pisang, Of je mm. jeele vierwapen lijkschouwse geschilderde pissang. Dit kan dat de rest Dit is bijna belangrijk om je dop lengte te beheer. En daai spesifikasies is oral verkrygbaar ja. en ook hier by ons in die winkel. Maar 'n tipiese tegniek en daar's verskillende maniere wat jy kan gebruik, jy kan hier so genoemde draaibanktipe gebruik. Jy kan nou dit is redelik duur. Ehm um, jy kan die die lee proses gebruik wat ontsettend eenvoudig is en eintlik goedkoop. Ek gaan jou onder R500 uitwerk. In baie van baie baie konstant ongelukkig word dit nie vir alle kalibres gemaak nie. So daar's baie kalibres wat ons in Suid-Afrika gebruik wat die Amerikaners nie van hou nie ja. of nie bekend is mee nie en dan kan jy nie daai tegniek gebruik nie. Dan is daar 'n plaaslike maatskappy so Damie. Die eienaar van Sodami, een van die eienaars is een van ons Protea Skits, ehm um, goeie mens en ook uh, fantastiese produkontwikkelaar en hy het hierdie klok tipe wat hy gebruik ek sal net nou daarbey kom maar die mees algemene manier is jy gebruik 'n draaibank tipe jy stel hom op na die regte lengte toe knyp hom vas stel hom hier tot waar dit nodig is draai die oudjie sny hom tot op die regte lengte haal hom uit en dan gaan dan natuurlik nou brame aan die binne en die buitekant wees wat wat skarlik gaan wees. So dit sal ook verwyder moet word, maar dit is 'n volgende stap. Die alternatiewe manier is om hierdie oudjie in die boor te sit, ehm um, jou dop hier in te druk, die lem op te stel dat hy omsny en dan hou jy doeteenoudig die dop vas terwyl die boor om vir jou roteer en omsny na die regte lengte toe. So ons kan dit doen as jy wil. Goeie saks is groot genoeg vir <coughs> Ja, jy sit doordienvoudig die skag hier in. Daarin knyp hom vas. Ek gaan dit nou nie baie goed vasknyp nie. Ehm Dan nou jy doordienvoudig die dop daar vas. Ons sien, nou, dit is 'n baie baie vinnige manier. So van van daardie punt af in jou kamer tot aan die einde van jou kamer, daai afstand is altyd baie konstant. Jy sal altyd klein variasietjies kry, maar dit is niks ernstig nie. Dis die volgende stap. Jy het jou dop dan nou korter gesny en dan kan ons die braame afhaal. Daar's spesifieke toerusting wat ons daarvoor gebruik en die sogenaamde honbraamers. Hier is eenetjie wat jy dan vat, sit hom in jou dop in en jy skil hom net baie baie liggies. Haal die braam af aan die buitekant. Hy het ook een wat dit aan die binnekant doen. Ehm um, en dan is jou dop perfek. Sonder enige goed wat jou kamer of jou toerusting kan seerma. Fantasties. En dan is jou dop gereed. Nou kan jy begin om die ladingontwikkeling te doen. Jy kan begin en in eers instel jou slagdoppie in. Ehm um, Die tweede ding wat hier insit is jou kruit en dan laastens kom ons net by die by die koel cool insit en dis kort en die lang. Dit is die kort en die lang af van Baie dankie oom Pieter, dit is sekeres baie interessant vir almal wat kyk daar buite en wat wil herlaai. Volgende week gaan ons die slagtop eens insit.